saam blaai na Psalm 39, en ek wil toch net vir u so 'n bietjie agtergrond gee van waar hierdie preek vandaan kom. Die afgelope week het ons in Sandton ook groot verlies gehad, ons 2 lidmate aan die dood afgestaan, 'n paar diagnoses ook siekte, en dit vat 'n gemeente op ons hart wanneer ons geliefdes aan die dood afstaan. Ons ken dit self ook hier op Ekkerk Vrede, terwyl ons deur hierdie hartseer gaan en onsself voorberei ook op die groot verliese. En ek so 'n artikeltjie gelees en dit het my nogals gesteer, want die hele artikel gaan oor die jong man wat besluit het dat hy gaan sy Christendom prysgee, en hy gaan dan oor na die Islam geloof toe gaan, en hy wil net ten minste dit duidelik maak oor 'n paar redes waarom hy nou die skuif maak van Christendom na Islam toe. En terwyl mense in so 'n emosionele sfeer is mense van die meer ontvanklik vir dit wat mense lees, dan reageer mense dalk nie altyd so verstandig op iets nie, so die emosionele letsel van dit wat mense gelees het, wat ek gelees het die week saam met die baie hartseer. En een van sy redes, ek dink dit omtrent sy eerste of tenminste van die eerste 3 redes was gewees. Hy regtig, toe hy nou so 'n bietjie begin navorsing doen oor Islam geloof, toe hy so 'n bietjie rondgegaan en met 'n klomp Christene mense wat bely dat hulle Christene is en gelowig is, met hulle 'n bietjie gaan praat, maar hy het redelijk voorberei na hulle gegaan, want hy wil met hulle gepraat het oor die Here en sy woord, dit wat ons bely, dit wat ons glo. So hy het redelijk gevra oor die Bybelkennis en wie die Here is, en wat hy is, en wat hy kom doen het, hoekom hy gekom het. So ek dink, redelijk standaard vraag wat 'n mens sal glo dat gelowig is of dat bely dat hy kinders van die Here is, en baie eenvoudig en maklik sal antwoord. En in die skop agtergekom dat 'n groot persentasie van diegene wat sê dat hulle Christene is, nie idee het wat in die Bybel aangaan, nie idee het wie God is, nie idee het wat hy gedoen het nie, of wie hy is nie, of waarom hy gekom het nie. En toe gaan hy oor na die Islam geloof toe, en hy het met hulle gaan praat, selfde voorbereiding getref. Hy sê, maak nie saak met watter Islam hy gepraat het nie. Elke liewe een kon presies vir hom gesê het, wat staan in die Koran, waarom hulle glo, en wat glo hulle, en wie is hy. So met oortuiging, nie net met oortuiging nie, maar ook met 'n mate van invloed het hulle dit oor vertel, asof dit 'n geleentheid is om ook evangelisasie te doen vanuit hulle geloofsperspektief. Dit was een van die redes wat hy genoem het, dat daarom gaan hy nou in Christelike geloof. Ek het nie baie diep in sy verhaal ingelees nie. Ek gaan van die uitgangspunt uit dat as jy uitverkoring van God is, jy nooit terug op die Here sal draai nie, maar daar is toch baie waarde in dit wat hy gesê het, in die feit dat vandag se gelowig is, ken God, weet nie wat in die Bybel staan. Daar is soveel kerke wat vir jou sê, los jou Bybel by die huis, en asseblief nie saambring nie, want hulle sal dit vir jou op die skerm gooi, of hulle sal vir jou sê wat daar staan. En mense het ingekoop in dit, en dit eintlik ons redelijk gemaklik geraak om vandag 'n Christen te word. En saam met hierdie groot verlies en hartseer, en saam met hierdie realiteit van die samelewing, en hierdie agtergrond om hierdie prediking dan vanoggend tot ons doen. Psalm 39 is Dawid se gebed en aanvegtinge in homself, en dat ek dink is 'n groot verantwoordelikheid om gekonfronteer te word met die paar vrae, en dit wat ons ook vanoggend in die prediking uitkry, dat 'n mate van realisme, of daar waar die teertref, soos Prof. Johan Bosman altyd gesê het, dat wanneer mense die praktyk van die lewe kyk, dan moet jy self konstant heerlik ondersoek. En een van die dinge wat ons ook regtig so 'n bietjie tot perspektief bring, is die afsterwe of die dood. En dan mag die Here dan ook hierdie woord en sy Gees het elkeen van ons nader. En mag ons beleef hoe hy ook ons nader in sy woord, en hoe hy ook in ons harte saamgaan, mag ons ook sê, ons ook aan die einde van die prediking die regte antwoord op die vraag kan gee. Dit wat ons ook hier by Dawid lees. Ag nee, ons sal lees die lewende boek van die Here daarna. Gaan ek vir ons saam lees. Ons lees saam. Psalm 39 is van die hele Psalm saam lees. Ek lees al vanaf vers 2, die inleiding is van net dat Dawid dit skryf. Dit is op weer eens amper soos Asaf, so 'n musiekleier daar in die tempel, en hierdie skryf aan hom. Ek dink hy deel so 'n bietjie van die pyn wat hy ervaar ook met
doet en maar ons lees al van vers 2. Ek het gesê, ek wil my weë bewaar, sodat ek nie sondig met my tong nie. Ek wil my mond in toom hou, solank as die goddelose nog voor my is. Ek was stom en stilte. Ek het geswyg, ver van die goeie af, maar my smart is aangewakker. My hart het warm geword en my binneste 'n vuur ontvlam by my gesig. Ek het gespreek met my tong, Here, maak my einde aan my bekend, en wat die maat van my dae is. Laat my weet hoe verganklik ek is. Kyk, U het my dae 'n paar handbetes gemaak, en my leeftyd is soos niks voor U nie. Ja, as pure nietigheid staan elke mens daar. Waarlik die mens wandel as skaduweel rond, ja, hulle wil verniet, 'n stapel op en weet nie wie dit sal insamel nie. En nou, wat verwag ek, o Here? My hoop is op U. Red my van al my oortredinge, maak my nie 'n smaad van die dwaas nie. Ek is stom, sal my mond nie oopmaak nie, want U het dit gedoen. Neem die plaag van my weg, vergaan van my die bestryding van die hand. Digtig U die mens met straling vir die ongeregtigheid, en laat U sy skoonheid vergaan soos deur 'n mond. Elke mens is 'n asemtog. Hoor, Here, my gebed, en luister na my hulpgeroep. Swyg nie by my trane nie, want ek is 'n vreemdeling by U, 'n bywoner soos al my vaders. Wend die oog van my af, dat ek vrolik kan word, voordat ek heen gaan, en daar nie meer is nie. Tot sover die skriflese. Dit is ons nader tot God in gebed, ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend die voorreg het om te kan stil raak in U teenwoordigheid en U ook vanoggend te kan aanroep as die God van alle gode. Daar is niks en niemand anders soos U nie, is die enige ware lewende God. Die Heer van alle Here, pragtige God. Naam bo alle name en ons loof en prys en eer die groot en heilige naam. En ons bid dat U ook dan vanoggend deur die woord, die Bybel wat op die kansel geopen is, dat elkeen van ons spreek, en dat U deur die Heilige Gees ons harte ontvanklik sal maak en ons ore geopen, dat ons sal hoor wat U sê. Ons vra Here dat U met elkeen van ons sal spreek in ons binneste, dat U ons sal lei deur die woord en die prediking vanoggend tot 'n selfondersoek. Dat ons na onsself kan kyk. Dat ons ook op die vrae wat in die prediking gevra word kan antwoord reg. Dank Here dat ons die voorreg het om te deel in die verlossingswerk van Jesus Christus. Dank Here vir die voorreg wat ons het om deur die Vader en deur die Seun en deur die Heilige Gees 'n liefde te beleef wat onvoorwaardelik is en genade onbeskryflik groot. Ons vra dat U dan juis omdat U die enigste een is wat almagtig is, ver verhewe oor die mens en die wêreld is, dat U ook vanoggend oor die eer sal waak en dat U ook ons sal help om hierdie geleentheid aan te wend, uitbreiding van die koninkryk, eerbewering van U naam, en stigting van hierdie gemeente. Seën ons ook in hierdie dag. In Jesus naam bid ons in hierdie werking van die Heilige Gees. Amen. Nou, geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, daar uit vers 8 uit kry ons ook ons tema vir vandag se prediking. Ons hoop is op U. Ons hoop is op U. Nou in die gemeente, ons sien daar die gevoel wat ons in die aande wakker hou. Dit is so 'n ongemaklike gevoel. Voel of daar onrustigheid in ons binneste, in ons gees, in ons emosie is, dan lê ons soms in die vroeë oggenddiene wakker. Veral daardie oomblikke wanneer ons nadink oor ons lewe, wie ons is, wat ons is, waarheen ons op pad is, wat doen ons hier, waarmee is ek nou werklik besig. Selfde gevoel wat mense kry, as jy voor 'n spieël staan en werklik diep in jouself inkyk, veral wanneer dit sleg gaan, veral wanneer dit seer gaan, veral wanneer dit nie so goed gaan nie, wanneer mense aan die een voel, dan borrel daar so maklik en so vinnig so 'n vraag in ons harte op. Wat doen ek nou eintlik met my lewe? Wat doen ek nou eintlik met die tyd wat die Here vir my gegee het? As ons na onsself kyk en na die samelewing kyk, dan kom ons baie vinnig agter, al ons programme is so vol, daar is net nie genoeg tyd nie. Die lewe is 'n gejaag. Ons beplan en leef asof ons
lewens vir altyd op aarde gaan wees, maar diep binne in ons weet ons elkeen dat die horlosie tik. Ons almal weet, ons tyd hardloop uit. Ons almal weet, ons is vandag reeds dag nader aan ons dood as gister. Die dood wag vir ons. En as ons vandag voor God sou staan, wat sal hy sien in ons lewens van al die jare wat hy vir ons gegee het? Wat sal hy sien van al die tyd wat hy vir ons gegee het? Wat het ons tot dusver gemaak met dit wat die Here vir ons gegee het? Goeie vraag wat gevra word so in die inleiding, ons net so 'n bietjie dryf hier na die prediking toe om ook beter te verstaan en begrip te hê oor dit wat Dawid vir ons wil leer. Ons kyk vanoggend na Psalm 39, Psalm van Dawid, wat ons eintlik kan sê, Here, 'n belydenis is, 'n verklaring is oor sy lewe. Dis nie hierdie gekende triomfanklike oorwinningslied van Dawid nie, maar hier kry ons te doen met die rou, eerlike kreet van 'n man wat in die vuur van lyding en seer en pyn en mismoed en selfs siekte geleer het. Die lewe is kort. Die lewe is baie kort en die mens is verganklik. En ons enigste hoop, die enigste aktiewe, lewende hoop wat die mens besit, is in die Here. Kom ons kyk 'n bietjie na die konteks van ons geleesde gedeelte. Tydens hierdie Psalm was Dawid nie meer 'n jong, sterk en energievolle skaapwagter gewees nie. Hy was self ook nie meer hierdie triomfanklike koning gewees nie. Nee, hy is maar 'n ouer man wat gekonfronteer word en getuister is deur siekte. Deur op daardie ouderdom van sy lewe word hy bewus van sy lewe se sondes en ongeregtighede en oortredings. Hy word getuister deur die lyding en die afbreek van die verganklike liggaam. En daarmee saam ook word hy getuister deur die teenwoordigheid van goddelose mense wat rondom hom beweeg. En hy sê dit so mooi, hy besluit om sy tong te bewaar, om sy woorde te bewaar, om nie in hierdie tyd wat hy so voel te sondig nie, selfs nie teenoor die slegte mense wat daar rondom hom beweeg, wat hom uitklop in vers 2. En hy kom leer vir ons hier een ding, die stilte. Daai stilte terwyl die storms hier binne woed, maak die pyn erger en erger en erger. Hy sê daarom vir ons, en dit soos 'n vuur in sy binneste gebrand, totdat hy moes praat. Hy moes dit met iemand deel. Maar hy kom leer vir ons, nie met mense. Hy kom praat met God. Die lewende Here, sy Here, vers 3 en vers 4. Wat Dawid sê is vir my so mooi is, as 'n mens kyk in hierdie tyd van krisis, of tyd van seer, of benoudheid en nood, vra hy, Here, maak my einde aan my bekend en wat die maat van my dae is. Laat my weet die verganklikheid is, vers 5. En dan sien hy sommer dadelik die antwoord raak in die volgende verse. Kyk, U het my daar 'n paar handbreedtes gemaak, en my leeftyd of my lewe is soos niks voor U nie. Ja, spier en nietigheid staan elke mens daar. Dawid nader tot die Here vanuit hierdie noodsituasie en omstandighede, en hy kry hierdie antwoord by die Here dat sy daar maar net soos 'n paar handbreedtes is en almal is verganklik en nietig. En as 'n mens mooi daarna gaan kyk en ons sien dit ook raak in ons lewens dat tussen die geboortedatum en die sterfdatum is daar letterlik net so 'n klein streep. Net so 'n klein streepie wat die lewe van die mens definieer of verduidelik of probeer saamvat. En Dawid kom al agter dat dit is die lewe en dat hierdie lewe maak nie saak en wat ouderdom in homself bevind nie, is voor die oë van die Here niks nie. Dit is so nietig, dit is so kort en dit is so klein. Alles verganklik.
omstandighede moet ervaar en leef en self ook in sy eie lewe kan toepassing maak. Die mens leef soos in 'n droom, mens soeg en so het 'n werk hard vir niks nie, gaan rykdom ons sonder om te weet wie dit gaan erf of wie dit gaan gebruik of wie dit gaan benut. Vers 7. Dit is net die hart van die Psalm, die verganklikheid en die vermorsing van die lewe sonder God. Vermorsing van die tyd en die lewe en die krag en die jare die Here vir ons gee sonder hom. Die mens aankarrel, aanploeg vorentoe vanuit die standaarde van die wêreld. En selfs daar in Dawid se tyd was dit al 'n baie groot uitdaging gewees. En wat vir my mooi is van hierdie gedeelte is, Dawid kom sit nie daar en hy kom sê vir ons, ek wil julle graag vertel van hoe swak die mense daar buite is, of hoe sleg die goddelose mense deur wie ek opereer is nie. Dawid kom staan nie hier en vertel vir ons wat 'n wonderlike en goeie en sterk gelowige hy is nie iemand wat volhardheid en die wedloop van die geloof nie oorleef. Wat Dawid in hierdie Psalm vir ons kom leer, vertel vir ons, hy het bewus geraak van sy broosheid, van sy nietigheid. Hy het bewus geraak van die sonde wat in sy lewe gestraf word deur die Here, vers 11 en 12. Maar die straf hy verdien, want hy ken homself, hy weet wat hy doen en dink en mee besig is. En dan verder kom leer hy ook vir ons van hierdie realiteit wat hy besef en hierdie realiteit wat hy beleef, dat God self die een is wat omtrent lyding en seer om terug te roep. Dis die konteks. Dis die posisie waar Dawid homself bevind en van waaruit hy vir ons vertel hierdie gebed en die aanvegting. Maar juist in daardie nood, daardie oomblik, daardie misnood, daardie lyding en daardie seer kom breek daar 'n onbeskryflike, mooi en sterk belydenis deur. Mense kan amper sê, dit voel werklik as mense dit lees, na alles wat Dawid beleef, wat hy leergaan as hierdie belydenis 'n sonstraal is wat deur 'n bewolkte dag en wolk skyn. Dis daardie ligpunt oomblik, daardie oomblik van deurbraak, daardie oomblik van sekerheid, daardie oomblik van nuutheid, daardie oomblik wat ons almal ook in ons lewens sal ken. Hierdie belydenis van Dawid ten spyte van hierdie omstandighede is en nou, na al hierdie dinge en nou, wat verwag ek o Here? En wat bedoel Dawid? Wat is hy besig om vir ons te leer en vir ons te vertel vanuit hierdie begrip wat hy doen, vanuit hierdie omstandighede en vanuit homself en sy lewe, wat hom wakker hou? Dat hy het agtergekom dat almal en alles is verganklik in hierdie lewe. En dat daar niks en niemand in hierdie tydelike wêreld is waarop hy sy hoop kan plaas nie. Niks, nie eens op homself nie, buite die Here. Hy kan slegs sy hoop net op die Here plaas, want alles anders is verganklik, te vergeefs, gejaag na wind, buite hierdie hoop, wat hy ten spyte van daardie omstandighede in die Here het. Jy sê dit so mooi in vers 8. Asof hy met 'n sip van verligting dit sê, na al hierdie ondersoeke, na alles wat hy beleef, na alles wat hy voel, my hoop is op U. Die beginsel van die Psalm is baie duidelik, die besef van die lewe se kortheid en ons dryf na God toe, ons trek na die Here toe, en ons stoot nader aan die Here. Die besef dat nie een van ons gewaarborg is om vanmiddag, vanaand of selfs môreoggend te sien. Moet ons juist dryf om nader aan die Here te leef, om nader aan sy woord te dring. En ook ons te lei met gehoorsame dankbaarheid. Die besef dat ons lewe tot op 'n einde kan kom binnekort nou.
verandering, ons praat ook van 'n skei wat gemaak word in die toon van Dawid, na hierdie wonderlike insig. Dawid sê hy swyg nie meer in bitterheid nie. Hy smeek die Here om sy oortredinge en sy ongeregtighede en sy sondes te vergewe, en dan roep hy uit tot 'n gebed. Mens kan amper sê dat hy skree dit uit tot die Here. Hy smeek nie net vir verligting van pyn, verandering van omstandighede, of om sy las ligter te maak nie. Dit lees ons nie raak nie, wat ons wel raak lees in hierdie gedeelte, vooral daar by vers 14, is hy smeek die Here dat die Here vir hom 'n lewe sal gee wat saak maak. 'n Lewe wat verskil maak. Woorde wat reg en 'n lewe wat reg maak, voordat hy hier gaan. Asof hy vir die Here sê, Here, die tyd wat ek het, ek weet dit is bid, dit kan enige tyd van my weggeneem word. Maar help my, Here, dat hierdie tyd wat ek het so gebruik, dat U daardeur geëer word, en dat die fokus weer teruggeplaas word op U en U alleen. Die doel van die Psalm is om ons te leer om die lig van die ewigheid te leef, en ons hoop uitsluitlik op die Here. Nou hierdie Psalm wat ons saam gelees het, die beginsel van die Psalm, is nie 'n ou waarheid, 'n ou stof wat daar in die verlede net weggevaai het. Dit is vars, dit is aktueel, dit is vir ons in 2026 ook baie belangrik. Want as ons rondkyk in die samelewing, in die land, in die wêreld, en soms ook gereeld na onsself kyk, dan kom ons baie vanaf agter, die wêreld leef en ons leef asof ons vir ewig hier gaan leef. Ons beplan asof ons vir ewig hier gaan leef. Ons doen asof ons vir ewig hier gaan leef. Ons volhard op weg van sonde, asof ons vir ewig hier gaan leef. Dit is goed vir hier en vir nou. Ons volg pret en plesier, die wêreld is losbandig en die wêreld doen wat hy wil en sê wat hy wil en maak wat hy wil en dis die standaard. Want ons lewe net hier, net in hierdie tydelike lewe. Die advertensie van die tydelike lewe is eintlik baie eenvoudig. Dit sê hierdie tydelike lewe is 'n tipe van euforia. Wat mooi is, wat lekker is. Jy kan nie daar sonder. Die gaan op sosiale media en al wat jy sien is die hoogtepunte van die samelewing, hoe goed dit is en hoe lekker dit is, despite van die feit dat dit ver van God se wet verwyder is. Ons en ons kinders in hierdie tyd waarin ons lewe word gedruk en geforseer om meer te bereik, meer te wees, meer te doen. Ons praat meer gereeld oor 5 jaar planne, 10 jaar planne, pensioenplanne as oor die Here in vandag self. Ons praat oor al hierdie dinge asof ons môre gewaarborg is, want die Bybel sê vir ons vanuit hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, dat alle mense is verganklik. Almal. Elke een van ons. En as ons mooi gaan kyk na onsself en hoe ons lewens inrig en ons beplan en hoe ons die vooruitsigte vir die jaar, die res van die jaar, die nuwe jaar van ons lewens, ons lees al. Ons lewe as ons altyd hier gaan wees. Die mense is geneig om ure en ure en ure op dinge te spandeer wat ons weghou van die Here, wat tussen ons en die Here kom, wat God se tyd in ons lewe steel, wat maak dat ons ongehoorsaam aan die 10 gebooie van God is, sonder ons skuldig, sonder om weer skaam te kry om ons die Here te leer gestel het vanuit ons ongehoorsaamheid. Hoeveel tyd spandeer ons werklik in ons lewe? As ons net 'n 24 uur siklus vat, hoeveel tyd spandeer ons werklik om die Here ons God te leer ken? Om hom te dien, om hom te volg, om hom te gehoorsaam, om te doen wat hy van ons vra en te voldoen aan die standaard wat hy oor ons lewens plaas. Hoeveel tyd spandeer ons werklik met die tyd wat die Here vir ons gee aan die Here? En hoeveel van ons lewe en ons lewenskragte spandeer ons werklik aan die Here, want ons is nie verseker dat ons vanmiddag, vanaand, of selfs môre gaan beleef. Die horlosie te kyk, tyd sê ons kan, en waarmee hou
deur die genade dat ons die voorreg geniet om in die moederskoot al geken te word en om die genade van die Here te kan lewe. Maar die vraag is, wat doen jy met die genade tyd wat die Here vir jou gee, met die genade krag en die genade energie wat die Here vir jou gee? Wat doen jy met die lewe, die tyd met die mens wees wat die Here vir jou gee? Die afgelope tyd het ons een ding geleer. Die dood is nie net 'n moontlikheid nie, dit is 'n realiteit. Dit is 'n realiteit. Maar wat dan? Wat bly oor van al ons drome, al ons frustrasies, al die dinge waar ons tyd en ons energie op spandeer het? Ons eendagsraadplanne, wat gebeur met al daardie dinge wanneer ons op die dag kom waar ons ook ons tydelike en die ewige vryheid? As jy vandag voor die troon van God sou staan en as hy jou lewe in oënskou neem en jy ondersoek en saam met jou deurgaan, maak nie saak hoeveel jare ons die voorreg het om al te leef nie, maar saam jou deurgaan deur elke hoofstuk en elke gebeurtenis en elke optrede van jou lewe. Wat sou hy sê van jou lewe as ons nou op hierdie oomblik so voor die troon van die Here staan? Sal hy na ons lewens kyk en vir ons sê, wel gedaan, mooi so goeie en getroue diensknegt, of as hy na jou lewe kyk, sal dit vir hom lyk soos rook wat in die wind waai, net weg, verdwyn, en jy het jou daar verkwis. David sê dit so mooi, die mens soeg vir niks, en hoe waar is dit nie vandag nie, ons staar skakel waar molk en roes kan vernieuw. Ons jaag aan status en aansien en 'n naam, 'n goeie naam, wat in 'n graf saam met ons begrawe word. Maar God roep ons deur hierdie Psalm na iets anders waar hy sê, leef bewus van jou aardse einde. Leef bewus van die feit dat jou liggaam, jou tyd op aarde verganklik is, sodat jy in die lig van die ewigheid kan leef. Hy weet my tyd is min en daarom, Here, soos Dawid, wil ek graag die tyd wat ek het benut en gebruik om U naam groot te maak, om U te gehoorsaam en om my saak reg te maak. Nou, hoe leef mense dan volgens hierdie Psalm? Ek het net so 3 punte hier uitgehaal, maar dit help ons net eenvoudig saam. Maar die eerste een is, leer om jou dae te tel. Raak bewus van die feit dat jou dae getel is. Raak bewus van die feit dat jy nie vir ewig gaan lewe hier op aarde nie. Raak bewus van die feit dat dinge wat God se tyd in ons lewens steel is, dinge wat nie belangrik is vir die ewige tuiste en erfporsie wat ons in Christus Jesus en deur die genade van God die Vader onder leiding van die Gees ontvang nie. So leer om jou dae te tel. Dit soos Moses gebid het in Psalm 90 vers 12, as hy so mooi sê, leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom om die tyd wat die Here vir ons gee reg te benut, reg te bestuur en reg te gebruik. Moenie tot môre uitstel wat jy vandag vir God kan doen en wat jy vandag vir God kan beteken nie. Jy moet nou vir die Here. Die Bybel sê koop die tyd uit, want die dae is boos. Die Here sê gebruik die tyd om God te ken, sy Bybel te ken, sy woord te ken. Want as jy dit ken, sê die Here vir ons in hierdie Psalm, dan gaan jy jou hoop op kant plaas. Dis die tweede punt, plaas jou hoop in die Here. Nie in aardse dinge of selfs in jouself nie. Dit alles kan verdwyn in die oog. Maar mag ons saam met Dawid kan bely, U is my enigste hoop. Selfs in moeilike omstandighede. In Christus Jesus het God die dood self oorwin. Jesus het die verganklikheid van hierdie lewe ingegaan, aan die kruis gesterf, in die graf gelê, dood gewees en opgestaan soos ons voor die tyd bely het. En in hom, in Jesus Christus, is daar jou vergewing van sondes geanker, die krag vir elke dag geanker, en die ewige erfdeel wat nie kan vergaan nie. Wat beteken is dat nie een van ons het werklik verskoning nie. As iemand ons moet vra oor ons geloof, oor ons Here Jesus Christus en oor die Vader en oor die Gees,
Met ons, omdat ons belydelike Christene is, wat onder die hand van redding staan, en in dankbaarheid ons lewens wil inrig, soos die Here dit wil hê, so baie sê, en daai persoon nader aan ons moet sê, asseblief, jy het nou genoeg gesê. Ek het net 'n uur of 2 gehad, maar jy is al verby. Dis wat ons moet doen, wanneer ons onsself bevind in omstandighede waar ons met die Here moet praat. Ons moet daai geleenthede aangryp, en ons moet die mense inlig, maar ons kan dit net doen, as ons self ingelig is van hierdie roemryke wonderdae, die genadeverbond van die Here, wat hy vir ons is, wie ons is, en hoe hy red. Die derde punt, en ons laaste punt in die praktiese riglyn, is leef met dringendheid, maar ook met vrede. Die besef van die dood maak ware gelowiges nie paniekerig. Dit maak ons doelgerig. En ware gelowiges hou hulle self besig met die dinge wat hulle nie op aarde doen. Hulle nie vashou op aarde nie. Ware gelowiges hou hulle self besig met die dinge wat hulle in die hemel doen. Wat hulle daar in die hemel vashou. En wat hulle in die hemel het in Jesus Christus. Ware gelowiges die gene wat weet hulle is gered deur Jesus Christus se bloed, maar daai vrede het, lewe in die gees en deur die woord en stryd teen die vlees aktief. En ek wil afsluit. Stel jy net voor die dag wanneer jy in jou laaste asem uitblaas en ek self ook. En die kamer is stil en jou geliefdes huil. Wat bly oor? Wat bly oor van ons wat daar afgesterf het? Nie wat jy besit het nie wat jy het nie, en ook nie wie jy was nie. Maar die eenvoudige vraag, het hulle God geken? Het hulle die Here geken? En het hulle lewe dit gespeel? Dis wat hoor. Het hierdie persoon die Here geken? En daarin kry ons die troos. Daarin kry ons die sekerheid dat ons in die skoene van Dawid kan staan en weet dat daardie genadegawes, daardie beloftes, daardie oorwinning word ook hulle en ons toegegee. En daarom kan ons dan ook ons hoop in die Here plaas, die hoop wat ons nodig het, die hoop wat ons sterk maak. En Dawid eindig met trane en smeking. Hoor tot my gebed, Here, neem tot die straf van my weg, dat ek weer bly kan wees, voordat ek heen gaan, en nie meer daar is. Mag dit ook ons gebed wees vandag, ook ons wat nie weet wanneer ons einde is. Selfs die kinders wat vanoggend in die kerk is, een van ons weet wanneer daardie datum vir ons sal voorkom. En daarom dan hierdie boodskap wat daar ook in ons oor, en al gebruik daardie tyd, en hier in die tyd gebruik nou, wil die Here vir ons nou om hom te eer, sy naam groot en hom te aanbid. Mag ons ook vanoggend soos Dawid huil oor die verlore tyd saam met die Here in ons lewens. Party waar ons rug op die Here gedraai het, waar ons geworstel het en bevraag het, vraagteken. Maar ons ook huil oor daai dae, dit is reg ons moet. En dit gaan ons motiveer om meer kosbare tyd saam met die Here ook te spandeer vandag. Mag ons opstaan in die genade van Christus en sê, Here, my hoop is op U, van vandag wil ek my dae gebruik om U te ken, U te dien, U te vereer. Die lewe is kort en die dood is werklikheid. In die Here Jesus Christus is daar 'n lewe. Lewe in oorvloed, nou en vir ewig. En daarom dan is my bede dat die Heilige Gees elkeen van ons vanoggend sal lei om hierdie vraag reg te antwoord. Wat doen jy met jou lewe? En wat doen jy met die tyd wat die Here vir jou gegee het? Mag ons deur die Gees antwoord. Ek lewe vir God en my tyd spandeer om die Here beter te leer ken. Want dis wat ons as gelowiges moet doen. Dis daardie wysheid, dis daardie kennis, dis daardie seën wat ons staande
altyd die voorreg gee, en die hoop op die Here te plaas, die hoop op die voorreg geniet van ewige erfenis. Jesus se identiteit in ons lewens is genoeg. Ons moet net daardie identiteit gaan leef. Amen. Ons almagtige God en Hemelse Vader, baie dankie dat ons ook vanoggend hier in die kerk en saam lees, die woord aanhoor, die baie belangrike boodskap aanhoor, die baie belangrike verantwoordelikheid, dit is ook die tyd wat U vir ons gee, die lewe wat U vir ons gee, die krag, die wysheid en die verstand en die vermoëns wat U vir ons gee gebruik. Om ook aan te wend op Here en van U naam, uitleiding van U koninkryk. Ons vra Here dat U ons sal sterk en staan, ons ligdraers van die evangelie gediens. Ons dink in besonder oor van diegene wat in die voorbereidingslys is, Johan, Anton, elkeen wat ook in moeilike omstandighede verkeer, ons vra Here dat U self ook as die volmaakte geneesheer, vertrooster sal, openbaar hulle in ons lewens, dat ons ook sal weet, waar en hoe ons hoop op U te plaas. Ons bid vir ons gemeente. Ons dank Here dat ons die voorreg het om in 'n kerk te kan wees, wat werklik 'n behoefte het om van die woord op U te nader. Dat die hand van seën sal hou op ons kerkverband, en ek het vrede, en mag ook hierdie geleentheid van vandag, elkeen van ons iets besonders beteken. Help ons hoop, ons hoop om U te plaas en te hou. Jesus naam met ons in hierdie werk, in die Gees.